Jeremia hoofstuk 52. Sedekia was 21 jaar oud toe hy koning geword het. Hy het 11 jaar lank in Jerusalem regeer. Sy ma se naam was Gemuta, 'n dogter van Jeremia, uit Libna afkomstig. Hy het nes Jojagin gedoen wat vir die Here onaanvaarbaar was. Die Here was baie kwaad hieroor. Hy het die mense van Jeruselem en Juda uit sy teenwoordigheid verban. Sedekia het hierna in opstand gekom teen koning Nebukadneser van Babel. Op 15 Januarie in die 9de jaar wat Sedekia koning was, het koning Nebukadneser van Babel met sy hele leer teen Jerusalem opgetrek. Hulle het die stad omsingel en oral rondom die stad beleringswalle gebou. Hulle het Jerusalem beleer tot in die 11de regeringsjaar van koning Sedekia. Teen 18 Julie van die 11de jaar wat Sedekia koning was, was die hongersnood in die stad baie erg. Daar was geen kos vir die inwoners nie. Hulle het toe in 'n gedeelte van die stadsmuur 'n gat deurgebreek. Hoewel die Babiloniërs die stad omsingel het, het die soldate in die nag uit die stad probeer ontsnap. Hulle het by 'n hek tussen die twee mure agter die koningstuin uitgegaan en in die rigting van die Jordaanvallei gevlug. Maar die Babiloniërs het hulle agtervolg. Hulle het koning Sedekia ingehaal op die vlakte naby Jericho. Daar is sy leer van hom geskei en hulle het in alle rigtings gespat. Hulle het Sedekia gevang en hom na koning Nebukadneser in Ribla in die Hamat-gebied gebring. Koning Nebukadneser het hom daar verhoor. Die koning van Babel het Sedekia se seuns voor hom doodgemaak asook al die ander leiers van Juda. Sedekia se oë is uitgesteek en daarna is hy in kettinge geboei en die koning van Babel het hom na Babel toe gebring. Daar is hy in die tronk gegooi waar hy tot sy dood gebly het. Op 17 Augustus in die 19de regeringsjaar van Nebukadneser van Babel, het Nebuzaradan in Jerusalem aangekom. Hy was kaptein van koning Nebukadneser se lyfwag. Hy het die tempel, die koning se paleis en al die huise in Jerusalem afgebrand. Hy het al die belangrikste geboue afgebrand. Die Babiloniese leer wat saam met die kaptein van die lyfwag was, het al die mure rondom Jerusalem afgebreek. Nebuzaradan, kaptein van die Babiloniese koning se lyfwag, het toe van die armste mense na Babel weggevoer. Hy het ook die mense wat nog in die stad agtergebly het in ballingskap na Babel geneem, saam met al die vakmanne en mense wat na koning Nebukadneser oorgeloop het. Nebukadneser het net die heel armste mense toegelaat om in die land agter te bly. Hulle moes die wingerde versorg en die landerye bewerk. Die Babiloniërs het die koperpilare in die tempel afgebreek en ook die voetstukke waarop die koper wasbakke gestaan het. Hulle het dieselfde gedoen met die groot koperbad. Hulle het al hierdie koper na Babel toe weggedra. Hulle het ook van die ander koper voorwerpe in die tempel saamgevat. Die potte, grawe, messe, komme en reukwerkbakke. Hulle het ook die kleiner bakke, vuurpanne, potte, kandelare, komme en bakke vir die drankoffers gevat. Die kaptein van die lyfwag het al die voorwerpe van salwer of goud saamgeneem. Van die koper voorwerpe was so swaar dat dit nie geweeg kon word nie. Dit was voorwerpe wat koning Salomo destyds vir die tempel laat maak het. Dit was die twee koperpilare, die koperbad, die 12 bulle onder hierdie bad en die voetstukke van die wasbakke. Elkeen van hierdie pilare was net oor die 9 meter hoog en 6 meter in omtrek. Die pilare was aan die binnekant hol met die wande 9 cm dik. Die koperkopstuk bo op elkeen van hierdie pilare was 2,5 meter hoog. Die kopstuk was reg rondom versier met koperafbeeldings van granate. Die tweede pilaar het net so gelyk. Aan die kante was daar 96 granate. As die in die vliegweer bo bygetel word, was dit altesaam 100 granate. Nebuzaradan het die hoofpriester Seraya asook die priester tweede in rang, Zephania, saam met hom geneem. Hy het ook 3 van die deurwagte saam geneem. Van die mense wat nog in die stad was, het Nebuzaradan 'n offisier van die leer en 7 van die koningse raadgevers gevange geneem. Hy het ook nog die sekretaris van die offisier wat verantwoordelik was om soldate vir die leer te werp, gevange geneem. Verder het hy 60 ander mense in die stad gevang en saamgevat. Nebuzaradan het al hierdie mense na die koning van Babel in Ribla gebring. Die koning van Babel het hulle almal daar in Ribla in die Hamat-gebied doodgemaak. So is die mense van Juda uit hulle land
in ballingskap weggevoer. In totaal was die hoeveelheid mense wat as gevangenis na Babel weggevoer is, die volgende. In die 7de regeringsjaar van koning Nebukadnezar, 3023 Jode. In Nebukadnezar se 18de jaar as koning het hy nog 832 mense uit Jerusalem weggevoer. In Nebukadnezar se 23ste jaar as koning het hy Nebuzaradan, die hoof van sy lyfwag, na Juda gestuur. Hy het nog 745 Judeërs in ballingskap geneem. Altesaam is 4600 mense gevange geneem. In die 37ste jaar van koning Jojagin se ballingskap in Babel het Evil-Merodach koning in Babel geword. Hy was Jojagin goedgesin en het hom uit die tronk vrygelaat. Dit het gebeur op 31 maart van daardie jaar. Evil-Merodach het baie vriendelik met koning Jojagin gepraat. Hy het Jojagin beter behandel as al die ander konings wat in Babel in ballingskap was. Jojagin is ook toegelaat om nie langer sy tronklere te dra nie. Hy is ook toegelaat om vir die res van sy lewe saam met die koning te eet. Die koning van Babel het ook vir Jojagin 'n gereelde toelaag gegee. Dit was om aan sy daaglikse behoeftes te voorsien. Hy sou dit kry solank as wat hy lewe.